Goeiedag Graad 11, ons is bezig met die balansstaat. As jy kan onthou, het ek vir jou gesê dat die balansstaat van Graad 10 tot Graad 12 precies dieselfde lyk. Al wat verskil is, hoe ek my kapitaal kry en hoe ek my wins deel. In Graad 10 het ons gekyk na 'n eenmansaak wat net die eienaar gehad het, maar in 'n vennootskap werk ons met vennote. Kom ons gaan kyk gou hoe lyk hierdie notas van my ekwiteit. Jy sal sien ons het ons kapitaal nota en ek het my privaat rekening nota of my lopende rekening nota as die ander naam. Ek wil hier as ons na kapitaal kyk, moet dit absoluut ons fokus wees. Dit is sy kapitaal wat hy neermaak of hy vat van sy kapitaal. Jy sal sien ek het dit ook hier vir jou geonderstreep. Ek het vir hierdie voorbeeld maar net vennoot A en vennoot B gebruik. Nou wat gaan gebeur is, ons gaan hier die saldo van my kapitaal in die begin van die jaar en ek gaan dit optel. So as ek gehad het R10, is my totaal R20. Wanneer daar enige bydraes gedurende die jaar gemaak is, gaan ons dit bytel. Dit is kapitaalbydraes, soos die eienaar gee kontant of hy gee bates, kapitaalbydraes. En hy kan ook kapitale onttrekkings maak. Jy moet baie mooi oplet dat hierdie is slegs kapitaal onttrekkings. Maar die gewone onttrekkings wat hy gedurende die jaar gaan maak, gaan by die privaat rekening inkom. Onttrekkings gedurende die jaar. So hierdie onttrekkings is slegs as hy van sy geld vat, wat in kapitaal is, of hy vat 'n bate, wat hy gegee het, onttrekkings van sy kapitaal. Ok, as ek dan plus en minus, gaan ek my saldo vir elke vennoot aan die einde kry, ek gaan dit weer optel, en hierdie eindsaldo hierso, is dan my totaal, wat na die gesig van my balans stort. Kapitaal. Volgende een is my privaat rekening, ons kan dit ook noem die lopende rekening. Nou reg, die privaat rekening. Jy gaan sien dat ons gaan weer hê vennoot A, vennoot B en die totaal. Ek het hierso vir jou geskryf stappiekies. Ek het gemaak 'n eenetjie, 'n twee, jy sal sien ek het dit so gedoen. Nou wat gedurende die jaar gaan gebeur is, die vennote gaan salarisse ontvang. Hulle gaan rente op daai kapitaal wat hulle bo gegee het, kan hulle rente op die kapitaal ontvang. Hulle kan selfs bonusse gedurende die jaar ontvang. Nou wanneer ek hierdie salarisse, kapitaal en bonusse bymekaar tel, gee dit vir my my primêre verdeling van wins. So die wins wat hulle gekry het of wat hulle gaan kry, het hulle al reeds 'n gedeelte van gedurende die jaar gekry. So dis stap 1, ek gaan my salarisse, kapitaal en bonusse bymekaar tel om my primêre verdeling te kry. Ek het my primêre verdeling vir vennoot A en vennoot B. As ek hierdie dan bymekaar tel, kry ek my totaal. Dis baie belangrik dat jy weet dat jy hierdie totaal moet kry. Want om my finale verdeling te kry, gaan ek nou my wins vat, wat van my inkomste staat afkom. Ons sê my wins wat van my inkomste staat afkom. Gaan ek dan vat, kom ons sê my wins is 2000, dan gaan ek my eerste verdeling hiervan aftrek. So 2000 minus 300 los my met 700. Hierdie is dan my finale verdeling. Ek sê weer, ek vat my wins vir die jaar, ek trek my eerste verdeling wat vir salarisse, kapitaal en bonusse was af, en dit wat oorbly, daai 1700, is dan my finale verdeling. Hierdie 1700 gaan ek dan moet verdeel volgens die vennootskapsooreenkoms. Sê nou maar elke vennoot kry die ooreenkomste 1 tot 1. Dan gaan elkeen van hulle die helfte van hierdie kry. In die voorbeeld het ek gesê die verhouding is 10 tot 7. Wat beteken? Die een vennoot kry 10000, die ander vennoot kry 700. So jy verdeel jou finale verdeling volgens die ooreenkoms wat elke vennoot dan kry. Dan gaan ons nou weer terug opwerk. Ek gaan sê primêre verdeling plus finale verdeling
gee vir my hierdie bedragie wat ek hierbo het, oorkant winste per inkomste staat. So primêre verdeling plus finale verdeling gee vir my winste per inkomste staat. Jy gaan dit vir al jou vennote doen. Dan gaan jy nou hierdie by mekaar tel, vennoot A se winste per inkomste staat en vennoot B se winste per inkomste staat. En dit gee dan weer vir my die totale netto wins. Werk het uit 1150 plus 850 jare doen. So hierdie gedeelte wat hierbo is, my primêre en finale verdeling, saam my wins per inkomste staat, vol loop amper soos 'n horlosie. Ons begin om en ons beweeg om. Hierdie is my verdeling van my wins. Maar nou gaan dit gebeur dat die vennote gedurende die jaar geld gaan vat uit die kasregister uit. Hulle gaan geld vat uit die kleinkas uit. Hulle gaan hier en daar 'n sweetie of 'n chippie vat. Onttrekkings. Hierdie tipe uitgawes, dit wat die onder die eienaar nou gaan vat, gaan ons onttrekkings noem. Onttrekkings word van hulle wins afgetrek wat hulle die jaar gekry het. So vennoot A het 1150 wins gekry, maar van die wins het hy R500 vir onttrekkings gevat. So hoeveel bly oor wat hy nou gaan bere? R650. Vennoot B het R850 gekry vir die jaar, maar hy het R250 al van gevat. Hoeveel het hy nou oor? R600. Nou gaan jy sien die onderste gedeeltekie, praat ons van behoue inkomste. Nou hierdie behoue inkomste aan die begin van die jaar is my beginsaldo van my privaat rekening of my lopende rekening. Hierdie behoue inkomste aan die einde van die jaar is my T-rekening se begin en eindsaldo's, né? So as ek aan die begin van die jaar R400 gehad het, krediet, want ons werk met ekwiteit, en ek het, hy het nou nog R650 gebere, gaan sy behoue inkomste vir die jaar wees R1050. Dit kan gebeur dat 'n vennoot meer vat as wat hy het. Dan gaan ons opeindig met 'n debietsaldo en 'n debietsaldo word dan in hakies gewys. So, hoeveel geld het hy dan oor? Ja, hy het hierdie jaar R600 gehou, maar hy het verlede jaar R100 te veel gevat. So, hoeveel het hy nou indirek dan oor? R500. Dan sê jy vennoot A plus vennoot B se eindsaldo's vir hulle privaat rekeninge gee dan vir my my totaal en hierdie totaal moet dan oorgedra word na die gesig van my balansstaat na privaat rekening toe. Kyk, so dit is my ekwiteit dan. Jy sal sien ons het nie 'n nota vir nie bedryfslaste nie, dis langer as 12 maande, so dis 'n verbandlening of 'n langtermynlening. En daar is nie 'n nota vir hom nie. Daar is wel berekeninge, maar nie 'n nota nie. Dan ons bedryfslaste, korter as 12 maande. Ek het nodig om hierdie laste aan te gaan om my besigheid te bedryf. So 'n korttermyn gedeelte van die lening kan hier inkom, oortrokke bank wat ons so baie keer vergeet, kan ook by bedryfslaste inkom en dan my laaste nota, handels en ander betaalbares. Nota 9. Dis soos krediteure en almal wat ek nog moet betaal. So, my nota kan die volgende in hê. My nota het in handelskrediteure, opgelope uitgawes soos ons in die aansuiwerings gaan hanteer, saam met vooruitontvange inkomste. Dan het ek 'n deposito vir huurinkomste. Nou hierdie deposito is wanneer iemand by my huur, dan betaal hulle huur as hulle intrek, maar ook 'n deposito. Die rede daarvoor is dat as hulle sou uittrek en daar is iets gebreek in die perseel wat hulle huur, dan vat ons van hulle deposito en ons maak dit reg. Wanneer hulle wel die perseel verlaat en alles is reg, daar's nie 'n fout nie, dan gee ons weer vir hulle die deposito terug. So is daar R10,000 se deposito my geld? Nee, dit is die persoon wat by my huur se geld, wat ek net hou vir ingeval daar later 'n probleem is. Krediteure vir salarisse, onthou jy graad 10 rekeningkunde, krediteure vir salarisse of lone is my netto salarisse of lone. Pensioenfonds, mediese fonds, werkloosheidsversekeringsfonds, bydraes is die werknemer en die werkgewer. Werknemer en werkgewer, werknemer en werkgewer. Onthou dit.
Dan is OID LBS, dis my lopende belasting, wat som met my salarisse gaan, in Engels jou pay as you earn. Dan, jylle gaan nou nog in graad 11 al inkomstebelasting heen nie, maar jylle kan wel BTW heen, wanneer ek vir SARS geld skuld. Want hy SARS is South African Revenue Services, SARS is Suid-Afrikaanse Inkomstedienst. En in graad 12 gaan jylle ook leer van aandeelhouers vir dividende. Jy tel dan al jou handels en ander betaalbares op, en die antwoord wat jy hier kry, sal dan gaan na die gesig van jou balansstaat toe. Handels en ander betaalbares. En dit is dan die laaste van die formate vir die balansstaat. In die volgende oefeninge gaan ons balansstaat oefen.